Goeienaand aan al ons kykers op die lig op Facebook en YouTube. Glo ons almal gaan 'n geseënde tyd in die teenwoordigheid van die Here hê. My tema vir vanaand is die sleutel tot effektiewe gebed en my skrif gaan wees van 1 Johannes 5 vers 13 tot 21. Maar kom ons maak eers die oë toe. Hemelse Vader, baie dankie weer vir die voorreg om U te kan staan om U woord oor te kan dra, Here, vir die woord wat U op my hart gelê het, Here. Here, ek wil ook vra Here dat hierdie woord vanaand inspraak sal maak, dat ons sal luister wat U vir ons wil sê deur hierdie woord, Here. Want die woord gaan oor U naam, Here, en U naam wat die verskil maak in ons lewe. Dat wanneer ons praat, laat ons weet dat dit alles gaan oor U. Ek draai hierdie diens aan U op, ek draai hierdie boodskap aan U op in Jesus naam alleen. Amen. Soos ek gesê, die skrif is 1 Johannes 5 vanaf vers 13 tot 21 wat lees as volg. Dit het ek geskryf aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil. En as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat wat ons ook al vra, ons bedes verkry wat ons van hom gevra het. As iemand sy broer in sonde sien doen, wat nie tot die dood is nie, moet hy bid, en hy sal hom die lewe gee. Vir die wat nie 'n sonde tot die dood doen nie, daar is 'n sonde tot die dood. Daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde, en daar is sonde wat nie tot die dood is nie. Ons weet dat elkeen wat uit God gebore is, nie sondig nie, maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself en die bose het geen vat op hom nie. Ons weet dat ons uit God is en die hele wêreld in die mag van die bose lê. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken en ons is in die waaragtige, in sy Seun, Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. My kinders, bewaar julleself van die afgode. Amen. My teksvers wat ek vanaand wil gebruik is Johannes 16 vers 23, die B gedeelte, wat sê: Voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy julle gee. So vanaand wil ek bietjie praat oor effektiewe gebed en so as jy nou na jou voertuig toe sal stap, moet jy sekerlik die regte sleutel het, om die deur oop te kan sluit, om die voertuig aan te kan skakel. Sonder die sleutel weet ek nie hoe jy dit gaan doen nie. Alhoewel dit jou voertuig is, en alhoewel jy die eienaar is, en jy kan maar bid, sonder die regte sleutel gaan jy nêrens heen gaan nie. Jy moet die sleutel hê om die voertuig te kan ry. Jy moet die sleutel hê om die deur oop te kan sluit. Jy moet die sleutel hê om die engine te laat draai. Sonder daardie sleutel gaan jy nêrens kom nie. Die sleutel is die heel belangrikste faktor in hierdie hele situasie. Net so is daar sleutel tot gebed. Jy moet die regte sleutel gebruik en die sleutel van gebed sal jou behoeftes vervul as jy net daardie regte sleutel gebruik. En dit is in die naam van Jesus Christus. Dit is belangrik dat die gebede in lyn is met God se wil. Eerstens moet ons besef, Jesus is ons middelaar, hy is ons voorspraak en hy is ons hoë priester. Hebreërs 4 vers 14 sê vir ons, terwyl ons dan 'n groot hoë priester het, wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Ons moet besef dat dit Jesus is wat vir ons intree. Hebreërs 9 vers 24 sê vir ons, want Christus het nie ingegaan in die heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self, om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Dit is Jesus Christus wat tussen ons en die Vader vir ons intree en voorspraak vir ons doen. Met ander woorde, Jesus is ons advokaat. Hy is nie ons aanklaer nie. Nee, dit is die duiwel wat aankla. Om die boodskap te verstaan, moet ons ook sien wie Jesus is.
Baie mense sien Jesus net as iemand wat in die hemel staan en nie kan wag dat iemand 'n fout begaan en dan jou naam afskryf nie. En dan sal hy vir die Vader sê, kyk wat doen Danie De Jager nou weer. Nee, en straf hom. Nee, dis nie wat Jesus doen nie. Hy sit aan die regterhand van die Vader. Hebreërs 12 vers 2 sê vir ons, Jesus, die leidsman en die voleinder van geloof, wat die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. As een van ons moet struikel, wys Jesus sy hande vir die Vader en sê, vergewe hulle. Hy tree vir ons in, hy pleit vir ons by die Vader. Hebreërs 2 vers 18 sê ook vir ons, want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Dit is ek en jy. Daar kom wel 'n uur wanneer Jesus gaan oordeel. Dit gaan gebeur met die groot wit troon oordeel. Dan is Jesus nie meer die advokaat nie, dan is hy die regter. Maar dit is nie nou nie. Tweedens, as jy die versekering wil hê dat jou gebede die hemel moet bereik, dan moet jy volgens die reëls van die Bybel gaan. Dit gaan nie oor jou status nie, dit gaan nie oor die posisie wat jy in die samelewing beklee nie. Dit gaan nie hoe groot of hoe klein jou banksaldo is nie. Dit gaan nie oor jou agtergrond nie of uit watse familie jy uitkom nie. Dit het geen waarde as dit by gebed kom nie. Die feit dat ek gestudeer het, gee my ook nie voorsprong op wanneer ek kom by die regte sleutel nie. Om effektief te kan bid, moet ons verstaan dat ons Here en Verlosser, Jesus Christus, gelei en gesterwe het aan die kruis, om dit vir ons moontlik te maak, om die troon van genade te kan nader, om te aanbid en te bid. Daar is net een manier om by die troon uit te kom. Dit is onder die bloed, op grond van die bloed, en soos die Bybel ons leer, in die naam van Jesus Christus. Dit het noodsaaklik geword, dat wanneer jy iets nodig het of 'n probleem by die huis het, dat jy nie altyd net nodig het om die pastoor te bel of iemand te bel nie, maar dat jy eerder sal sê, kom skat, die Bybel sê, in die naam van Jesus Christus, en dan daarvoor bid. Die middel van toegang tot die Vader is die naam van Jesus Christus. Hy is die middelaar tussen God en die mens. Die weg van toegang tot hom, wat ook al gevra word, moet gevra word op grond van sy bloed, sy geregtigheid en sy opoffering. Dan is daar geen twyfel van sukses nie. Wat ook al gevra word, sal gegee word. Maar baie belangrik, volgens God se wil. Daar is geen ander manier nie. Dit is die sleutel. Derdens, ons gebede moet doelgerig wees. Pastoor het laasweek in een van sy boodskappe selfs hierdie punt aangenoem. Vir jare lank bid ek en jy partykeer somme vir 1 of 2 ure aan mekaar, dan het ons werklik nog niks gesê nie. En dan as iemand ons moet vra waaroor het jy gebid, kan jy nie eens onthou waaroor jy gebid het nie. Dit is net so goed, ek en my vrou gaan Pick n Pay toe, en ons loop vir 2 ure heen en weer tussen die rakke. Ons sien al die mooi goed en al die lekker goed, en na 2 ure kom ons met 'n leë trollie by die kassier aan. Wat dink jy sal die kassier dink en sê? Maar nou loop ons weer in die supermark in. Ons koop brood, melk, koffie, rys ensovoorts en na 10 minute is ons uit en almal is gelukkig. Jy sien, jy kan dalk 2 ure lank doelloos bid. Of dalk 10 minute effektief en werklik kontak maak met God die Vader. Matteus 6 vers 7 en 8 sê vir ons, en as jy bid, gebruik nie ydelike herhaling van woorde soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle deur hulle baie woorde verhoor sal word. Moet dan nie soos hulle word nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, voordat julle hom vra. Laastens, wanneer ons bid, moet ons glo en vertrou op God se woord. Daar moet 'n verwagting wees. Meeste van ons het al aansoek gedoen vir werk, en jy's in diens geneem, vir 'n sekere bedrag wat die werkgewer vir jou gesê het, wat jy gaan verdien, en jy moes daai maand voltooi het, voordat jy aan die einde van die maand daardie vergoeding kon kry.
Ek het nog nie gehoor van iemand wat eers 'n salaris gekry het en dan moes gewerk het nie. Dan is die vraag, watse versekering het jy gehad dat jy wel aan die einde van daai maand betaal sou word? Geen versekering nie, slegs die woord van daardie werkgewer. Baie werk vir 'n werkgewer wat heeltemal in die wêreld is, wat dalk nie eens 'n Christen is of die Here dien nie, wat drink, vloek, oog op vrouens het ensovoorts. Maar dan werk jy 'n hele maand op daardie persoon se woord. Maar wanneer dit kom by God se woord en ons bid en God iets vra, dan sê ons ja, maar of wat as? In Markus 11 vers 22 en 24 staan daar. Jesus antwoord en sê vir hulle: "Julle moet geloof in God hê. Want voorwaar ek sê vir julle dat elkeen wat hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy gesê het sal gebeur, hy sal verkry net wat hy sê. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Maar toe daardie werkgewer vir jou gesê het, glo, dit is wat jy sal ontvang, het jy sy of haar woord gevat daarvoor. Maar let op, jy moes gewerk het daarvoor. Jy het nie die hele maand op die stoep gesit en in die einde van die maand jou salaris geëis nie. Jy sien, wanneer jy verwag dat God vir jou iets moet doen, dan kan jy nie net terugsit en verwag nie. Filippense 4 vers 6 sê, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Dit vereis 'n aksie van jou kant af. Ook baie belangrik, wanneer jy een of ander bekommernis het en dit op jou eie probeer oplos, hinder jy God om jou werklik te help. Jesus sê die volgende aan sy disippels in Johannes 16 vers 24: Tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. Ten slotte, Petrus en Johannes kom by die tempelpoort wat skone genoem word. Daar sit 'n skrepel man wat bedel. Soos hulle wil ingaan, vra die man hulle 'n almoes. Petrus kyk hom stip aan in die oë en sê vir hom, Petrus kyk stip aan en sê vir hom om hulle in die oë te kyk. Met dit dink die man dat Petrus hulle iets gaan gee. Maar nee, toe gebeur die volgende. Handelinge 3 vers 6. Maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie. Wat ek het, dit gee ek vir jou in die naam van Jesus Christus, die Nasareëner. Staan op en loop. Hierdie man is genees in die naam van Jesus Christus, maar hy het God die Vader geprys. Want Handelinge 3 vers 8 en 9 sê vir ons, en hy het opgespring en gestaan en rondgeloop en saam met hulle in die tempel ingegaan, terwyl hy rondloop en spring en God prys. Die hele volk het gesien hoe hy daar loop en God prys. Die man huppel daar rond van blydskap, omrede hy krepel was van geboorte, en nou is hy genees. En die wat het waargeneem het, het gedink Petrus hulle het bonatuurlike kragte, want Handelinge 3 vers 12 sê vir ons, en toe Petrus dit sien, sê hy vir die volk, Israeliete, waarom is julle hieroor verwonderd? Of waarom kyk julle ons so aan asof ons deur ons eie krag of Godsvrug bewerk het dat hy loop? Maar Petrus help hulle reg. En deur die geloof in sy naam, dis Jesus Christus se naam, het sy naam, Jesus Christus, hierdie man wat julle sien en ken, sterk gemaak, en die geloof wat deur hom is, het hom hierdie volkome gesondheid gegee in die teenwoordigheid van julle almal. Wanneer God voorsien, moet ons dank en eer bewys. Efesiërs 5 vers 19 en 20 sê vir ons, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van onze Here Jesus Christus. Wanneer jy eer bring, doen dit in die naam van Jesus Christus.
Wanneer jy God dank, doen dit in die naam van Jesus Christus. En wanneer jy bid, doen dit in die naam van Jesus Christus. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie boodskap, Here. Here, dankie vir u kragtige naam, die naam Jesus Christus. Die lewende God wat ons dien, Here. Want deur u naam is alles moontlik, Here. Deur u naam word mense gered. Deur u naam word mense vertroos. Deur u naam word mense genees. Deur u naam gebeur wonderwerke. Deur u naam kan ons vandag hierso staan en sê dankie Here dat u ons op die regte tyd gered het. Deur u naam is alles moontlik. Here, ek wil bid dat hierdie boodskap in ons harte sal vaslaan, dat ons altyd u naam sal raak sien, dat ons u naam sal uitleef daar buite, Here, en dat die Heilige Gees die naprediker sal wees. En ek sê dankie daarvoor in Jesus naam alleen. Amen en amen.